Door die aandwind kom, het ek gebed opgesing. Jesus wees met die kinders, met die oude mense. Jesus wees met die kinders, met die oude mense. Hallo en baie welkom by Pieter Nel Gesels, ons derde aflevering. Ek kan nie glo hoe die tyd verby gaan nie. Hierdie week was het my voorreg om met Drakke de Villiers te kon gesels, wat my eerste album sy muziek opgeneem het destijds vir my, nog daar in Johannesburg. En hy was in een baie groot mate mentor vir my gewees, baie geleer by hierdie briljante muzikant. En het was een voorreg om ook te gaan kyk in ons area die laatste week wat voorbij is. So ek en Drakke gesels een bykie hoe mense individueel moet wees, hy gee bykie tips van sy kant af hoe hy dit doen. En ons bespreek daar ding wat ons al paar keer eindelijk ook in alle vorige episode of so aangeraak het, is dat jy blom waar jy is soos jy is, nie jouself te vergelyk met ander mense nie. Ons lees definitief weer gedigte voor, ons gaan in diepte gesels met Christy Herbs in van die opkomende episode is bykie meer. En chef Ruben van Berge het heerlijke mushroom risotto recept wat hy met ons deel. Ek deel een stukkie muziek wat uit een vertoning uitkom wat online nog te kyk is op my YouTube kanaal met Pieter Nel & Friends wat ek laas jaar gedoen het. Nou, toe ons lankal opgeneem met die album met Drakke, het hy my bekend gestel aan die wonderlijke muzikant Mekoi Morabata, wat ek toe later jare mee gewerk het ook hier in Mosselbaai, omdat ons museum se bestuurder, die Diaz Museum, sy van ook Morabata is en ek toe nogal terg en sê toe vraag vir my om vir Mekoi te reel en ek het Mekoi gekontak en hy was net so nederig en wonderlik om te kom speel, ook so met plaaslike muzikante. En in Pieter Nel & Friends het hy deelgeneem en het 'n vriend van my vir ons 'n baie mooi video gemaak met foto's en dan die snit wat op lankal was, wat Drakke produce het en waarop Mekoi saksofoon speel. So ons gebruik dit vandag vir die video. Geniet dit, sit terug, volgende week gesels ek met die koffiesnaps voor ons vertoning by Salter River in Kleinbrak rivier. En ja, ek is besig met allerhande planne en dinge achter die skerms, maar vir nou is het vrijdag en is 12 uur en is tyd om te gesels. Geniet om. En nou wil ek graag uit Sheila Cousins se keuse uit haar religieuse gedigte vir jou voorlees. En dit is die bundel 'n engel deur my kop. Besoeking. Daar het so pas 'n engel deur my kop gegaan. Terwyl ek op my rug gedink lê het, 'n straal versekering. Ek is nie vergeet nie. Roerloos verras, wil ek nie roer nie, en nie verder nie dink nie. Net vashou. Solank ek dit kan, sal ek kan hou. Met u verlof. Daar is 'n glad watertyd, 'n tyd van somerse lig, wanneer alles gesond en maklik is, en die siel met geesdrif glo, en wellende spoorkies ren oor die wye vaste spoelblink strand van u goedertierenheid. Verheug u dan in my geestdrif en spaar my verdere kennis, Here, van die swalpsee en donkertes van u afwesigheid. Al my gees en al my drif is in elk geval uwe, het ontspring in u, wil aan u behoort. Gun my dus die vastigheid van daardie prettige strand. Een mens kan immers ook met blydskap heilig word. Ek het hoendervleis. Nou, interessante is een fout wat jy daar verheer, ja. Maar dit is nogal gepas. Ja, op een manier. Het is waar mooi, mens kan ook met blydskap heilig word. Ach, dankie. Ja, dit is die blessing, nee. En hierso is die wandeling nou. Die bekende wandeling. Och, en toe dit al donker was, het hy opgestaan uit die slaap van die sinne en afgedaal van die berg.
en die verbaasde see gaan bewandel. En die wind het jaloers met die water gestoei en sy hare en kleren verwaai om te wys dat wind ook een tel is by hom. En hy het gelag en hulle laat woed. Tot hy die skuit gesien het en hoe dit sukkel. En dadelijk was hy Christus, Jesus, hulp, hande, hawe. En die see en die wind en die bang mense hart het onblikkelijk bedaar. En hy het by hulle ingeklim, net een donker lichaam meer. En met plas van spane, land toe gevaar. Oh, baie dank. Ek sal nog so eenetjie wou gedoen, he, as het lief, natuurlijk het ons tyd enige tyd daarvoor, dit is prachtig, dank is hy, want hy is daar ook baie besonders, dit gaan nou oor die Emmausgangers. Ok. Terugkeer van Emmaus. En niks sou so bewys hoe u Messias is, as hierdie liefde buiten ons begrip, vir alles wat so seer en hunkerend aards van ons aarde, aards is. Die lelies van die veld, die kleinkies wat u omhels het, die hongertollenaarse tafel van blydskap, die skoon heel lywe, wat u uit verdorde bene en versweerde vlees verlos het. O impulsieve hand, deur 'n woedende sabbat vasgespyk. Was u een vals profeet, sou u ons aarde gewoon het, en dit gedoop het met de doop in so wyn, soos u sou gesorg het nooit uit u aarde vloei, en niemand sou saam met ons na Emmaus geloop het nie, en niks sou uit ons oë geweer het die koue wete van Sheol. Maar Heer, ons loop hier huis toe, op voete wat van u haastigheid wil dans en lag om u woorde aan die fariseer. O verlossende lag, wat op uit ons harte brand na u. Hy wat die wêreld geskep het, aarde en sterre en brood en wyn, was 'n vraat en 'n drinkebroer. Ja, dankie. Een bloem in elke vrouw. Al woon my bokkie nog so ver, al woon my bokkie nog so ver, al woon my bokkie nog so ver. My naam is Frank Nobrecht, ek is die bandleier van die Blom en Elke Vrou project. Ek is baie opgewonde om deel daarvan te wees. Ek bly in Hartenbos en ek is tans musiekonderwyser in die omgewing, wat werk met spesifiek laerskoolkinders, hopelik een van die dae hoërskoolkinders ook, en sovoorts. En ja, ek is baie opgewonde om saam met Petra Nobrecht die ongelooflike lang vrou in die omgewing te werk. En ja, ons gaan vir julle een van die tyd baie mooi musiek begin maak.
Oké, okay, so dit is my baie lekker vandag hier te kuier, saam met 'n ou kontak en vriend van my, Rocket de Villiers, baie welkom op Pieter Nel gesels, Rocket. Dankie Pieter Nel, dit is my verskriklik lekker om met jou te gesels. Ek was so bly toe jy my kontak. Ek is bly met oor 100 jaar gelede het Rocket vir my eerste album opgeneem, Lankal, ons gaan bietjie van die musiek speel daarvan. Rocket, ons het vrugtig daar gepraat net ou, het jou genoem, dit was in my moeilike tyd daar met Crescendo om dit op te volg na 'n groot ding. Hoe doen jy dit as musikant om specifiek as instrumentalist so lang so goeie loop want dit gaan bou. Wat dink jy is jou geheim? Ek weet nie wat daar geheim is nie. Ek dink wat die mens doen vir my persoonlik, dit hoef nie vir ander mense te werk nie, maar vir my, ek kyk nooit terug nie. Ek hang nie te veel aan dit wat nie gewerk het nie. So ek benader alles nog wat bietjie soos besig gaan. Partyke keer jy weet sal 'n afdelingswinkel kleer onderbroek uitbring en dan verkoop hy nie. Dan verkoop die pink. Verstaan, dan gaan jy maar met die pink. So, jy moet slim dink. Ek ja. Dink nogal, maar ek sorg dat my besigheidsbrein nie alles oorneem nie. Ek sorg altyd dat my kreatiwiteit en daai mannetjie op my skouers my sê, gaan daar, dit voel reg. Dis die eerste ding waar en ek hou net aan. Ek dink, jy weet, onlangs het ek is 'n groot fan, so mooi op en so woord, en ek kan nie eindig vertaal nie, nie van Dolly Parton. En sy is nou 74 en sy het nou weer een nieuwe album. Ja, nee, ek wil sy skop hoog daar. Dit is ongelooflik. Ja. En ek hou van die mensel van dit, om net nie volgende ding te doen. En dan die grootste cliché is ongeluk. Al die clichés is waar. Dis ook maar so baie liefdesliedjes geskryf word. Die grootste cliché van my is nog altyd waar, jy is so goed soos jou laaste konsert. Moet dit nooit vergeet nie. En altyd, as ek van die verhoog afstap en ek is nie seker wat ek gedoen het, of ek het iets verkeerd gesê, maar ek was nog groot verkeerd gespeel op man even. Dan dink ek altyd, die enigste manier hoe jy dit vir jouself, of die gehoor daarvan dit opgetel het of nie, die enigste manier hoe jy dit vir jouself kan uitsoek, is om nog Ja. Christy Hertz het vir my gesê, Christy doen voorlesings in die program, soos jy nou al weet. Ek het vir haar gevra een keer, hoe voel dit vir jou? As ander mense bevoel hom, is die mense met tyke bieke envies, is lus daar voor hetzelfde. Toe sê sy, maar ach, met jou nou, mense sal altyd mense kry wat iets anders is net, wat ook al, tot jy weer jou volgende show gaan doen. En dan, as jy weer op die verhoog sit, voel jy daai vervulling wat jy nodig het. So, dis wat en dan voel hulle wees. Nou ja, ek bedoel, mense met jouself nooit vergelijk met ander mense. En die rokke wat ek van jou onthou, en ek onthou die eerste keer wat ek jou gesien het, was met Sari Marie, die ongelooflike weergawe van Sari Marie. En toe was dat bietjie soos ons ken, my voorreg om daar te kon opneem in die reeks vir kyk nie. As die mense nie weet nie, dit is een reeks wat ek nie te kronie vervaardig het vir kyk nie, twee reekse oor die nog een cliché, die stories achter die stories van die meestal van Afrikaanse volksliedjes en die van die FAK sangbundel. En jy was op een van die programma's as een gast en dit was verskriklik lekker en daar het ek so bietjie verlief geraak op jou. Oh, hoor net dit, maar dit is 100 jaar gelede en nee, maar vandag is jy nog net so, die mense moet weet, jy is nog net so vreemd. Ek smal nou weer. Nice, intelligent, ordentlik, goeie energie. Dankie, Rob. Dis, en hoe ouder ek raak, hoe meer wil ek myself omring met mense met goeie energie, because life's just too short. Maar dit is baie lekker, omdat jy die contact sê, vir die wat nie weet nie, ons album, wat die album wat hy vir my het was genomineer vir Samo, dit was my groot notch in my belt, en Rocky speel vanavond hier in Grootbrak Rivier, ons sit hier so by die Twin Trees restaurant, en het gestaan... Ek speel daar soveel verhoog, nee. Ja, die bouw alles om. Rocky verkoop nou 4 concerten en raai uit in ons area, so dit sê iets van hoe gewild hier is, ons hoop jy kom gaga weer terug, om ons te kom keier, en ek hoop, ek verstout my dat jy en dat jy vir ons kom bly, nie sweet nooit. Ek weet die kaap roep, maar die sydkaap sal jou verwelkom. Jong, dalk maak ek ook een koffie shop op sy ouders bloed. Nee, ek sal jou, is dan klaar koffie shop. Ek sal een blommewinkel hoop, maar. Een blommewinkel is sokkiewinkel, Rocco, jy kan enig iets doen. Jy gaan kom klaviere stem. Wat lief voor vir jou is dat nieuwe album, die sokkie al, en dit was nou prachtig, die kam, ek het my pa ook altyd die kam in die sokkies gehad, en daar het. Daar is drie goeders wat vir my voel, ek is bezig met een nieuwe album.
waarvan die titel is Graag reg op reg reg uit. Oké, dat is mooi. Want dit is bietjie soort van geknoot. Ja. My digbundel is klaar. Wat? Ja. Een digbundel? Ik heb nooit geweten. Ja, my hele digbundel is klaar. Die titel daarvan is Sebastian, my eerste liefde. Dat is mooi. En het gaan oor my gunsteling komponis van alle tyd, Johann Sebastian Bach. Okay. Dan is ek besig om een splinternieuwe volledige ballet te skryf van Joburg Ballet. Wat vertel jy? Yes, een man van vele talente. So, dis die groot goeders wat ek verdien. En intussen, verhaal waar ons kunst by die huis, bykie, en ek doen baie concerte. Hoe klein of hoe groot, wil ek net sê voor ons gaan, ek neem aan, ons is aan bedacht. Ons is aan die begin van lockdown het my assistent van enige werk sê, dat is so baie klein dorpies wat wil hy, as ons kan weer kom concerte doen, moet jy dit kom doen, wil jy dit doen, want dit is min geld, min mense. Toe baie lang gerucht, kan sit en dink daar oor. Toe die gedink, toe bel ek al terug gesê, hoe alles doen. Deel jou talent. Want ek dink dit is een gevaarlike boodskap wat mens uitstuur om te sê nie, ons sal wacht as daar weer 500 mense is. Want as ek na een restaurant toe gaan, dan die tannie, by die fantastische Italiaanse restaurant, as ek en Klaar my partner, die enigste twee mense wat die tafel is, maak sy die pasta net so lekker soos wat op een restaurant voor is. Dit is my verantwoordelikheid, my social responsibility, om die show te doen vir die 50 mense. En ek sal aanhou om dit te doen. En die tweede rede ook om ek dit wil doen is, dis wat ek doen. Dit is my job. Die wil speel liever as in die huis. Ek is een voorstander vir die helder koffie kultuur en ek sê dit al wel jare dat ons met focus op kleiner vertoonings dat ons die hele platland kan platspeel. So dankie vir dit wat jy doen en daarop sê dat jy soveel plekke vir ek sê los speel amper hierdie land. En mag ek gesien wees, dankie. Dankie. Ek doe groot daar. Jy weet daar, in Johannesburg is daar so'n plek wat plumbing reg maak, want die bakkie sê, no drain is too big or too small. Nou, daar een vrolijke noot. Groet ek hierdie liefde, man. Geen chance te groet aan te kijk. Dankie. Onderdek om ek jou te Dankie. Ma, jy het vir my gesê, my meisie kind, my liefling kind, moet nie hier bly leef. Jy het vir my gevra, waar jy, wil jy dan hy, moet die wind jou dra. Maar, jy het vir my gesê, dat se beter plek wat onder die reenboog le. Maar, ek het so baie vra, Mese kind, o my liefde kind, moenie hier bly leef. Oh,
wat ek wil, want anders gaan ek voel. Die woorde slaan toch vast, soos hangers in die kas. Alles net oor jy, keer op keer laat gaan. Alles, alles van ons saam. Nee, nee, ek is siek en sat. Jy neem al te lang, draai voor my oor raad. Nee, nee, bly toch net wacht. Moen hier kom staan en vraag nog een keer. Die son sal nog son, morgen sal nog kom. Die see sal nog wees, die ewig onbevrees. Kinders sal nog swaai, net lijf skoppel my. Mensen sal nog lach, vreel tot nou genoeg gewaag. Ek het jou nie nodig nie. Ek is my eie mens. Ek is eindeloos as die see. Ek is onbegrens. Ek het jou nie nodig nie. Ek is die gawe van die see. Ek is die noorde wind, die syde wind. O, wees my, wat jy, wat jy my bied. Tot sy te staan, 'n blom in elke vrou.